Ons lees die oordeenking vir 16 Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vanoggend is Na die lang wag en ons teksvers uit 2 Samuel 5 vers 3, dit lees soos volg. So het al die leiers van Israel by die koning in Hebron gekom. Toe het koning Dawid in Hebron in teenwoordigheid van die Here 'n verdrag met hulle gesluit. Op hulle beurt het hulle vir Dawid daar tot koning oor Israel gesalf. Dawid het die tyd afgewag om as koning oor Israel gesalf te word. Hy het nie ongeduldig geword nie. Hy het nie die reg in eie hande geneem nie. Hy het gewag totdat God se tyd ryp was vir hom om koning oor al sy volksgenote te word. Na Saul se dood het Abner, Saul se leerowerste, Saul se swakkeling seun Isboset koning oor Israel gemaak, alhoewel die koningskap Dawid toegekom het. Dawid het nie ingegryp nie, maar 7,5 jaar as koning oor Juda regeer terwyl Isboset koning oor Israel was. Selfs nadat Isboset vermoor is, het Dawid homself nie as koning oor Israel uitgeroep nie. Hy het gewag tot al die Israelitiese stamme na hom in Hebron gekom het met die woorde: Ons is tog almal u eie mense. Die Here het vir u gesê, jy moet vir my volk Israel 'n herder wees. Ja, jy moet heerser oor Israel wees. Aldus 2 Samuel 5 vers 1 en 2. Die onderdane van Isboset het geweet dat die koningskap wederregtelik van Dawid weerhou is. Hulle het ook gesien dat hy nie magsbehep was nie en dit het vertroue ingeboesem. Dikwels is ons oë vasgenaal op die verkryging van dit wat ons begeer. Ons gryp so dikwels self in wanneer dit lyk asof iets wat ons toekom sloer. Ons moet onthou dat ons nie net op die uitkoms wag nie. Ons wag bovenal op God. Here, leer my om soos Dawid op U te wag. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.